Daar staan een kruis vol liefde rooi, waar Jezus zelf die zonder nooi om al die zeer in zelf probeer te kom verruil voor zoveel meer. Ek is vrij, waarlijk vrij, deur die bloed gestoord voor mij, genade vloei waar God moest bloei, daar aan die kruis, die liefdeskruis. Daar staan een graf wat leeg getuig, u triomfeert en vrees moet zwijg, dit skree die dood, het dood gegaan, die levensvoor het opgestaan. Ek is vrij, waar ek vrij, want die leef, die leef in my, dit is volbring. Staan een troon met lof omring, waar skares kniel en altijd sing. Kom kyk die lam wat ewig heers, u sal ek dien, u sal ek vrees. Ek is vry, waarlik vry, een met u. Goeiemôre. Ons is ingeperk, allemaal van ons, maar die waarheid is, vandag kan ek en jy net waar ons is, die heerlijkheid van die Here beleef. Ek bid met my hele hart, dat allemaal van ons, waar ons ook al is, werkelijk die teenwoordigheid van die Here sal beleef. Dat hy vandag sy woord waar maak, waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Ek bid vandag, dat hier die Goeie Vrijdag, hier die paastijd, vir jou werkelijk een tijd van ontmoeting en vernieuwing sal wees, en dat jou hart ook aan die einde van vanochtendse ontmoeting en by mekaar kom sal oorloop, en dat jy ook die Here saam met ons sal loop en sal prijs. Ek glo met my hele hart dit gaan gebeur. Lees asseblief vandag saam met my die woord van die Here, baie bekende gedeelte, Johannes 19, Ons gaan het lompie verse oorslaan en lees ons die 17e vers, wat sê, Jesus het self die kruis gedra en uitgegaan na wat genoem is Kobbeen plek, in Aramees Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom ook die twee ander aan weerskante van Jesus met hom in die middel. Kom ons slaan so het lompie verse oor, kom ons by vers 28, hierna het Jesus, terwyl hy weet dat alles reeds afgehandel is, en so dat die skrif vervul kan word, gesê, ek is dors. 'N kruik vol suurwyn het daar gestaan, die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptak gesit, en dit teen sy mond gehou. Toe Jesus die suurwyn proe, het hy gesê, dit is nou afgehandel. Die ou vertaling sê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat val, en sy asem uitgeblaas. Kom ons bid oor die woord van die Here. Vader, dankie dat ons nou ons harte kan oopmaak en U kan nooi om deur die Heilige Gees werklik in ons harte in te spreek. Dankie dat ek U ook nou kan nooi, Here, dat waar ons ook al vandag by mekaar is, U elke vertrek sal vul met U teenwoordigheid. Mag ons bewus wees van U nabyheid. Praat, Here, ons luister. Amen en amen. Dis vrydagoggend. Hierdie gebeure wat ek so pas vir u gelees het, speel in Jerusalem af. Die nuus versprei soos 'n veldbrand deur die strate van Jerusalem. Die Nasareener
wordt vandaag terechtgesteld. Die Nazarener, Jezus, wordt vandaag gekruisig. Die lange reis door die straten naar die plek van terechtstelling is uiteindelijk voorbij. Dit is een moeilijke week geweest voor Jezus. Die laatste paar uur. Nou is ons op hierdie punt waar die soldaten beginnen met die laatste voorbereidings voor hier die laatste bedrijf, Jezus' kruisiging. Cicero, wat met die gebruik van kruisiging baie goed bekend was, skryf oor specifiek die methode van kruisiging die volgende. Hij sê, dit was die wreedste en skandelijkste van alle straffe geweest. Laat het nooit na by die lichaam van een Romeinse burger kom nie. Nee, nie eers na by hulle gedagtes of hulle oë of hulle ore nie. So wreed was hier die methode. In die moderne terechtstelling word met die grootste sorg toegesien dat die dood so vinnig as moontlik intree sonder enige lyding. Maar in Jesus' tyd was dit waarschijnlijk die meest afschuwelijke kenmerk van die kruisdood, dat die marteling opzettelijk verleng is. Geloof mij, dit is vanochtend rechtig geensins my bedoeling om hierdie, wil ek amper sê, weersinswekkende besonderhede van die kruisdood te beskryf nie. Maar mag ik net dit sê? Kruisiging was zeker die toppunt van vreedheid en vernedering. En dit is wat hier met Jezus gebeurt, lees ons in Johannes 19. Daarom, in Getsemane, het Jezus geweet wat kom. Hij het geweet wat jou en mij verlossing zou kosten. Dis waarschijnlijk hoekom bloeddruppels op zijn lijf gevormd het en saam met sy zweet op die grond geval het, terwijl hij daar in angst gebid het. Die nacht voor zijn dood het hy nie geslaap nie. Na sy arrestatie in die tuin is hy geslaan, en hy het eindelijk in een donker put onder Caiaphas' huis gegooi, saam met ander verhoorafwagtendes. Dis hier, onder Caiaphas' huis, waar hulle om vroeg die volgende ochtend kom haal. Dis hier waar hulle een doringkroon op sy kop druk. Hierna weet ons die geschiedenis, leer vir ons, word hy gegeesel. Ons hoor hoe word hy gespot, ons sien hoe word hy geslaan. En uiteindelijk, na hierdie tyd van marteling, terwijl hij aan die kruis hang, kom staan daar een man voor hom, wat aangevier is door die machten van die hel, en hij roep uit, red jouself als jy die Seun van God is, en kom van die kruis af. Ek onthou die bekende lied, He could have called 10,000 angels, maar Jezus het nie. Jezus is stil. Hy skel nie. Hy skreeu nie terug nie. Nee, inteendeel, hy bid, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En uiteindelijk, toe die son deurbreek na die duisternis wat oor die hele aarde gekom het, dan praat Jezus nog eenmaal, en dit is die gedeelte wat ons gelees het. Dan praat hy met die Vader, en hy sê, dit is volbring. En dan, Vader, in die hande gee ek my gees oor. Hy blaas sy laaste asem uit en die aarde sidder. Nou is die prijs betaal, die spotterij het opgehou. Dit is doodstil. Jezus, die offerlam, wat die sonde van die ganse wereld kom wegneem het, hang stil aan die kruis. Hy het sy gees oorgegee. Hy het sy bloed uitgegiet. Hy het die gebrokenheid en die seer en die sonde en die kwaad van een stikkende wereld en van een stikkende mensdom, alles op hom kom neem. Wat hy gedoen het, doen hy in ons plek. As jy mooi vanochtend kyk na die kruis, dan sien jy God aan die kruis. God met een stikkende gezicht en God met een bebloede lichaam en God met een stikkende hart. En miskien hoor jy ook vanochtend, so lief het God die wereld gehad. As het van my en jou afgehang het, sou daardie oomblik dalk heeltemal anders gelyk het. Ons sou die verlossingsplan miskien bietjie anders geskryf het, maar die wonderlike nuus is, wat hier op Golgotha gebeur is God in aksie. Dis God wat besig is om te werk.
is God wat bezig is om alles te veranderen. En die goeie nuus op hierdie vrijdagochtend is, Godse plan het gewerk. Die kruisdood was een reuse succes. Want nou is daar niks meer nodig om die mensdom te verlos nie. Die prijs is ten volle betaal. In Christus, ja in Christus het God daarin geslaag om die mens, mij en jou, van ons oude identiteit als sondaars te bevry. En in Christus is onze nieuwe identiteit ontvang. Paulus skryf het so mooi in Romeine 5 vers 18, hy sê, soos een oortreding gelei het tot die veroordeling vir alle mense, so het een daad van gehoorzaamheid dus ook gelei tot vryspraak en ja, prijs God, lewe vir allemaal. Soos baie deur die ongehoorzaamheid van een mens sondaars geword het, so ook sal baie deur die gehoorzaamheid van een mens vrygespreek word. Godse plan het gewerk. Die een perfecte offer, wat deur die een perfecte persoon gebring is, om baie onperfecte mense soos ek en jy vandag perfect te maak. Jy sien die waarheid is, ons was allemaal in die mag van duisternis, maar prijs God, nou is ons vry. Die waarheid is dat sonde het ons gijselaar gehou. Die waarheid is die mens was verlore. Ons was in haaglike toestande, maar Paulus skryf in Efesiërs 2 vers 4, hierdie haaglike toestand van die mens het geen sins die oorweldigende liefde van God kon demp nie. Hy het ons altyd net aanhoudend lief gehad met dieselfde dringendheid en intensiteit. Prys die Here. Goeie Vrydag. Christus se oorwinning aan die kruis het alles vir ons kom verander. Hoor jy vanoggend dat God jou nog steeds lief het met dieselfde dringendheid en intensiteit en hy wys dit aan die kruis. Hy wys dit deur die dood van sy seun. Toe Jesus sy asem uitblaas, sê Markus 15 vir ons, het die swaar voorhangsel van die tempel middeldeur geskeur van bo na onder. Ek vermoed ook Caiaphas en sy medepriesters het sekerlik alles in hulle vermoë gedoen om het weer te probeer toereig. Hoe dit ook al sê, toe Jesus sy asem uitblaas, toe Jesus die groot hoëpriesters sy offer bring, het die tempel van God, die heerlikheid van God, vir almal oopgegaan. Die hele wêreld, elke plek, het as ware 'n binnekamer geword waar God vrylik aanbid kan word. Sy heiligdom het vir elke mens oopgegaan, ook vanoggend vir my en vir jou, daar waar ek en jy nou na hom luister, word dit ons geleentheid, word dit ons plek van ontmoeting, word dit ons plek van intimiteit. Toegang tot God is na Jesus' dood aan die kruis vir alle mense oop. Maar nie net dit nie, in Matteus 27 lees ons van die hoofman oor 100, wat met die kruisiging as bevelvoerder opgetreed. Die godsdienstiges se spot en smaad hang waarskynlik nog so in die lig, toe bely hierdie buitestaande reeds, hierdie man was waarlik die seun van God. Nie net het God vir ons sy heerlikheid geopen en hier sien ons binne oomblikke na Jesus sy asem uitblaas aan die kruis, bereik die evangelie, bereik die goeie nuus, die eerste heiden, die eerste van miljoene wat die goeie nuus sou hoor, van God se liefde vir sondaar mense waarvan ek en jy deel is. Die kruisiging was nie bloot 'n wrede lot wat Jesus getref het nie. Kan ek vanoggend vir jou sê, my vriend, totdat Jesus aan die kruis gehang het, was dit waarskynlik 'n simbool van slavernij en verachting en van boosheid. Maar Jesus het dit kom verander in 'n simbool van dapperheid en selfopoffering en 'n simbool van redding. 'N simbool van hoop. En vanoggend kan niemand ons hoop wegvat nie, want niemand kan Jesus wegvat nie. Nie eers hierdie insluiting wat ons op die oomblik beleef kan ons beroof van ons hoop nie.
Dis Goeie Vrydag. Dis 'n wonderlike boodskap van hoop. Jesus het alles kom verander. En mense sou wonder, moet dit nie eerder 'n hartseer Vrydag wees nie, 'n pynlike Vrydag, 'n onseker Vrydag nie. Nee, dis Goeie Vrydag. Want dis die dag wat God vir eens en vir altyd met ons sonde afgereken het. Dis asof die hemel ons vanoggend net weer wil kom herinner. Dit is nie elke dag dat jy iemand teekom wat bereid is om jou 'n tweede kans te gee nie. Wat nog te sê, 'n tweede kans elke dag van jou lewe. Dis wat God vandag vir ons wil kom sê. In Hebreërs 10 lees ons die waarheid van hierdie gebeure en hy spel dit so mooi uit. Hy sê daar was een offer. En hierdie een offer het 100% by God reggemaak vir elkeen van ons wat verkeerd was. Broer en suster, Paasfees herdenk die belangrikste gebeurtenis op die Christense geestelike kalender. Baie mense mis Golgotha. Baie mense mis hierdie lewensveranderende geleentheid, omdat hulle so besig is en omdat hulle so haastig is en omdat hulle so onnadenkend is. Maar ek dink hierdie jaar is dit anders, ons is allemaal stil. Daarom wil ek vandag sê, Paastyd vra, dat ons ons ingesteldheid moet regmaak. Ons moet ingesteld wees om die pad te loop, saam met Jesus na die kruis. Jou ingesteldheid sal verander, wanneer jy saam met Jesus stap tot by sy kruis. Jy hoef nie in 'n kerk te wees om dit vandag te doen nie. Net daar waar jy is, kan jy vandag saam met hom stap. Lukas 14:27 sê, en elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Jesus verklaar vandag dat dit belangrik is dat elkeen die pad van die kruis sal stap. Dis 'n pad waarin Jesus ons roep. Volg my. Stap saam met my, kom loop saam met my, sodat jy kan ontdek wat ek wil hê jy moet ontdek. Dis 'n pad waarin Jesus ons nooi om stil te raak, om ons ingesteldheid reg te kry. Daar's drie belangrike aksies wat ek jou wil nooi om in hierdie dag te doen. Vat tyd met jou huismense. Gaan sit iewers in jou tuin. As jy wil hê hierdie Paasfees moet anders wees, wil ek jou nooi. In die eerste plek, kom tot rus. Halt. Stop. Word stil, anders gaan hierdie gebeurtenis net ongesiens by jou verbygaan. Kom op 'n plek waar dit net jy en hy is. En wanneer jy tot stilstand kom, een kant, toelaat dat God met jou praat, is daar 'n tweede belangrike facet waarin ek jou wil herinner. Jy moet eerlik wees in jou hart. Introspeksie doen. Beteken Golgotha, beteken Paasfees, beteken Jesus aan die kruis nog iets in jou lewe? Dink so 'n bietjie daaroor. Jy sien, jy moet eers die storie in jou gedagtes en in jou hart ken. En dan moet jy toelaat dat die Heilige Gees die storie verlig in jou lewe, sodat jy die waarheid van die kruis kan ontdek. En dan bring dit jou by die derde plek, sodat God jou lewe kan herstel. As ons die waarheid van die kruis, as ons die waarheid van Golgotha en Paasfees weer opnuut ontdek, in ons stil word, dan hoor ons die echo van God se liefde en God se genade. Prys die Here, hy het nog nooit verander nie. Ek glo met my hele hart, Paastyd gaan in hierdie jaar vir ons anders wees. Want ons gaan voel en ervaar hoe ons in die ritme van God se genade instap. My gebed is dat Paasfees 2020 'n tyd word van ontdek. Mag ons opnuut in die tyd God hoor wat sê, ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Golgotha, Jesus se kruis, alles verander.
Jy is myne. Kom ons bid saam. Vader, onze God, ek dank U dat ons vandag kan stil word. Ek dank U dat ons net voor U kan kom. Ons harte loop oor van dankbaarheid, Here, en ons weet, U het alles kom verander. Nou bid ek, as ons stil word, as ons een kant kom, as ons eerlik raak, as ons besin oor die boodskap van die kruis, dat ons die kans sal gee om in ons harte en lewens te werk deur die Heilige Gees. Kom stil, staan by ons stil. Ontmoet met elkeen van ons, Here, in Jesus se naam. Amen. Ek wil jou op hierdie spesiale oggend nooi om ook saam met ons aan te sit aan die tafel van die Here. Ons hoef nie in 'n kerk te wees nie, daar waar jy nou is, gebeur kerk. Ek wil elke man saam met sy vrou, elke pa saam met sy gesin, nooi om vanoggend saam met ons stil te word. Word vanoggend stil. Word eerlik in jou hart. En laat toe dat God se Gees jou herinner aan wat op Golgotha vir my en jou gebeur het. My en jou lewe het verander op Golgotha. Dis hoekom hierdie 'n goeie Vrydag is. Voordat Jesus gekruisig is, het hy die vorige aand saam met sy disippels aan die tafel aangesit en is by die geleentheid wat hy die brood geneem het en hy dit gebreek. Binne enkele ure daarna sien ons sy gebroke liggaam aan die kruis. Dis betekenisvol. Dis in sy liggaam waarin daar vir my en jou hoop is. Sy gebrokenheid wat ons heel maak. Sy stikkende liggaam wat vir my en jou genesing werk. Ek wil jou nooi om vanoggend jou familie en jou gesin, jou vrou en jou man, daar waar jy is, mekaar te bedien, te herinner aan die waarheid. Laat toe dat God se Gees jou wegvoer tot op daardie dag en oomblik waar God jou by jou naam geroep het en jou herinner het, jy is myne. Waar hy toegelaat het dat sy liggaam uit mekaar gebreek word ter wille van jou en my. Na die maaltyd het Jesus ook die beker geneem en verklaar hy hieroor, dit is die Nuwe Testament in my bloed. Nou weet ek en jy, dat as ons hiervan drink, bevestig ons die waarheid van ons nuwe identiteit. Mag die Here jou vandag seën. Ek het vir jou weer eens niks anders as die herinnering, dit is 'n goeie dag. Hierdie dag wat alles in my en jou lewe kom verander het. Mag God jou seën, sy heerlikheid, sy nabyheid, sy teenwoordigheid. Nie net nou nie, maar elke minuut van hierdie hele naweek, totdat ons sonoggend saam ook sy opstanding herdenk. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees seën ek u. Vertrou ek dat die heerlikheid van God, terwyl ons stil raak, vandag ons herinner aan die grootste moment van genade in ons lewens. Toe Jesus uitgeroep het, dit is volbring. Die prys is betaal.